Hallo daar almal en hartlik welkom. Is julle gereed om so 'n bietjie terug in tyd te reis? Vandag gaan ons saam alles leer oor die ongelooflike sanmense, net om seker te maak julle is heeltemal reg vir daai eksamen. Maar moenie stres nie. Hierdie is 'n lekker prettige vasvra. Doen net jou beste en kom ons kyk wat se wonderlike binne ons saam kan ontdek. Goed, is julle reg? Kom ons spring weg. Reg, hier kom ons eerste vraag. Hoekom word die tydperk waarin die son geleef het, die steentydperk genoem? Dink 'n bietjie mooi daaroor. Watter materiaal wat sommer net oral om hulle gelê het, dink jy sou hulle die meeste gebruik het om sien nou maar hulle gereedskap mee te maak? Ja, presies. Dis omdat hulle alles, en ek bedoel alles, van klip gemaak het. Hulle was meesters daarmee. Dink daaraan, pylpunte vir die jag, skrapers om dierevelle mee skoon te maak. Amper alles was van klip. So ja, as jy dit reg gekry het, wel gedaan. Goed, volgende vraag. Ons hoor mos baie hierdie woord nomadies as ons van die son praat. Maar wat beteken dit nou eintlik? Hoekom dink jy het hulle nie net op een plek gebly soos ons vandag in 'n dorp of 'n stad bly nie? As jy gedink het dit beteken hulle het rondgetrek, is jy heeltemal reg. Hulle het nie op een vaste plek gebly nie. Nee, hulle was altyd aan die beweeg. Hulle het die seisoene en die groot troppe diere gevolg. Dit was hulle manier om seker te maak hulle het altyd kos en water gehad. Nogal slim, né? Reg, kom ons praat oor die kos. En 'n sangemeenskap het almal 'n werk gehad. Die mans het gewoonlik gejag en die vroue was die versamelaars. En glo my, hulle het 'n ongelooflike kennis van die natuur gehad. Kan jy aan een ding dink wat die vroue versamel het? Jep, honing was 'n groot een. Wie hou nou nie van 'n soet bederf nie? Maar dis nie al nie. Hulle het ook eiers, allerhande bessies en selfs plantwortels en wilde watermeloene bymekaar gemaak. So ja, as jy enige een van daardie genoem het, is jy 100% reg. OK, water. Dis natuurlik superbelangrik. Maar dit was nie altyd maklik om by water uit te kom nie. Soms was dit diep onder die sand of in 'n klein, nou rotsspleet. So, watter slim stuk gereedskap het die sanvroue gebruik om daai water op te suig? Jy het dit. Hulle het dun riete gebruik. Dink daaraan, dis basies die natuur se eie strooitie. So kon hulle water opsuig uit plekkies waar hulle nooit ooit met hulle hande sou bykom nie. Dis nou wragtig slim, né? Nou, volstruiseiers, dit was soos 'n geskenk uit die natuur. Die eier self was natuurlik 'n lekker groot maaltyd, maar die leedop, dit was net so waardevol. So, waarvoor het die sanvroue daai leë volstruisdoppe gebruik? Daar is 2 groot antwoorde. Absoluut. Hulle was ongelooflik vindingryk. Eerstens het hulle dit gebruik om water in te stoor. Die perfekte natuurlike waterbottel. En tweedens het hulle die doppe in klein stukkies gebreek, dit mooi glad gevryf en pragtige krale gemaak vir halssnoere en armbande. So, dis prakties en mooi. Goed, so hulle het nou hierdie wonderlike waterbottels, maar om water in 'n volstruisdop te hê is een ding. Hoe hou jy daai water koel in die warm son? Die son het 'n baie slim plan gehad. Wat dink jy was dit? Presies. Hulle het die volstruisdoppe wat vol water was, sommer in die grond begrawe. En hierdie slim plan het soos 'n natuurlike yskas gewerk. Die koel sand het die water heerlik koud en vars gehou. Briljant. OK, so ons weet nou hoe hulle geëet en gedrink het. Kom ons gesels 'n bietjie oor hulle klere. Hulle het mos nie winkelsentrums gehad om klere te koop nie, so waarvan is die son se klere gemaak? Wat het hulle gebruik om hulle te beskerm teen die son en die koue? Julle het dit. Hulle klere was van dierevelle gemaak. En wat vir my so interessant is hoe hulle dit in mekaar gewerk het. Hulle het 'n skerp stukkie been gebruik as 'n naald en dun riepie seening van 'n dier as die garing. Hulle het letterlik niks gemors nie. Net soos hulle die seisoene gevolg het vir kos, het hulle blyplek ook saam met die weer verander. So, kom ons dink aan die somer. Waar het die son geskuil wanneer dit lekker warm was? Jep, in die somer was dit maklik. Hulle het in eenvoudige grasstrukture gebly wat hulle vinnig kon bou of soms sommer net in die oopte onder die sterre geslaap. Hulle het nie 'n swaar stewige huis nodig gehad toe die weer lekker was nie. En in die winter, as dit koud geword het en begin reën het daai grasstrukture seker nie meer so goed gewerk nie. Hulle het 'n stewiger blyplek nodig gehad. Waarheen het hulle dan getrek? Dis heeltemal reg. Dan het hulle teruggetrek na grotte toe, gewoonlik iewers in die berge.
Kan jy jou indink hoe veilig en warm dit moes wees? 'n Vuur wat lekker knitter terwyl die koue wind en reën buite is. Dit was hulle winterhuis. Nou vir iets regtig fascinerend, die son se kennis van plante. Dit was soos hulle superkrag, regtig. Dit het hulle gehelp oorleef. Nou, daar was 'n spesifieke plant wat die jagters sou kou op daai lang, uitputtende jagtogte, net om hulle honger en dors weg te hou. Weet jy watter plant dit was? Dis hy, die Hoodia-plant. Dit was hulle geheime wapen. Deur net 'n klein stukkie daarvan te kou, kon hulle vir ure lank aanhou jag sonder om honger of dors te word. Dit wys jou net hoe ongelooflik goed hulle die natuur geken het. Hier's nog een uit die son se natuurlike apteek. Sê nou iemand was siek, dalk met inflammasie of 'n nierinfeksie. Watter plant het die son gebruik om hulle te help beter voel? Julle is vuurwarm vandag. Ja, die boegoeplant. Dis 'n baie bekende medisinale plant wat hulle vir allerlei kwale gebruik het. En wat so cool is dat ons vandag nog steeds produkte kan koop wat boegoe in het. So daai antieke kennis word vandag nog gebruik. En hier is ons laaste vraag vir vandag. Hulle het geweet watter plante om te gebruik, maar hoe het hulle die medisyne vir die siek persoon gegee? Noem net een metode wat die son gebruik het om hulle plantmedisyne voor te berei. Uitstekend. Om dit in water te kook en soos 'n tee te drink was 'n baie algemene manier. Maar dis nie al nie hoor. Hulle sou dit ook soms verbrand en die rook inasem of dit fyn stamp tot 'n poeier en met vet meng om 'n salf te maak om aan die vel te smeer. En dit bring ons aan die einde. Pyk gedoen almal. Julle het die hele vasvraak afgedraf. Onthou net die belangrikste dinge. Die son was slim mense van die steentydperk. Hulle was nomadies en het rondgetrek en hulle het die natuur soos die palm van hulle hand geken. Julle is nou meer as reg vir daai eksamen. Baie sterkte!